Goeiedag, ek wil jou nooi om tot rus te kom. Om dalk in hierdie week wat vir jou voorlê, ons is oor die halfpad merk van die jaar en dit voel asof daar 'n swaarheid in 'n ou se lyf sit. Iets met die winter, elke jaar rondom hier in die middel van die winter, dan beleef mens amper hierdie uitsien na die nuwe seisoen wat wag, en dat mens amper ongeduldig raak dat daardie tyd moet aanbreek. Dalk wil jy vir hierdie week stil word met die woorde van Jesaja 30 vers 15. Engelse vertaling sê, "It is in returning and resting is our salvation, and in quietness and confidence is our strength." In returning and resting is our salvation. In quietness and confidence is our strength. Jesaja 30 vers 15, wat ek nou vir jou in 'n Engelse vertaling so voorgehou het, so klink hy in ons Bybel: so het die Here my God aan die Heilige van Israel gesê, as julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertrou hê. Ek weet nie wat dit ook al vir jou mag wees nie, maar dat jou krag daarin lê om by die Here as 'n rusplek, die Here as 'n rusplek en 'n herlaaibron te soek, op te soek en dit ook so te vind. Is dat jy sal gered word. Jy hoor daar amper die jou redding, salvation, lê hierin, om in die Here jou rus te vind. En dan jou krag lê in stil wees en vertrou hê. En dit is dalk die tema elke dag. Miskien wil jy dalk hierdie as 'n gebedswoord, as 'n manier om jou dag te begin en dalk 'n manier om jou dag af te sluit. Om werklik vir die Here dit van die Here te ontvang, hierdie woorde, dat julle krag lê in stil wees en vertroue. Om terug te keer en te rus in hom lê jou redding, en in stil wees en vertroue hê is jou sterkte. Miskien beteken dit dalk vir jou dat jy nie langer hoef te spartel en te poog en te probeer nie, maar dat jy eintlik onder die versorgende teenwoordigheid van Christus weer jou krag te vind. Mag dit so wees dat die Here jou sy krag ook aanbied. Kom ons bid en sê dankie dan daarvoor. Here, ons draai ons fokus en ons hele lewe na U toe en ons sê, Here, dis om in U stil en in ons stil wees en vertroue hê en in tot rus te kom in U, lê ons krag, lê ons redding, lê ons hoop. Wil U ons werklik die rus kom gee, die krag kom gee wat ons so kort kom. Ons bid en loof U daarvoor. Amen. Mag jy ook jou krag by hom put. Mooi bly.